Welkom terug. Ons besoek vanaand skole in afgeleë gebiede wat 'n reuse rol in die opvoeding van landelike leerlinge speel. In die Wesselsbron distrik vervul die gekombineerde plaaskool Itokisetseng hierdie belangrike rol. Benewens hulle 100% slaagsyfer die afgelope paar jaar, verower die skoolkoor jaar na jaar verskeie trofee. Oorspronklik nog in die vorige regeringsbestel het elke plaas sy eie skool gehad. Dis 'n een vertrek gebouetjie gesom 1 onderwyser net vir laerskoolkinders. En die departement van onderwys het al hierdie plaaskooltjies begin toemaak. Dit het die boere genoop om met die departement te gaan saamwerk en onderhandel en gesels om te hoor of ons nie 'n skool kan hê wat al hierdie kinders van die plaasgemeenskap bymekaar kan hou. Ons is 7 mense by die SGB. Ons moet kyk dat die skool eerste keer ons moet seker maak dat al die kinders hulle is by die skool, al die onderwysers hulle is almal by die skool, die transport van die kinders hulle is reg, hulle is by die paaie, hulle is nie skraps nie, die drivers hulle permit alles hulle is reg, disciplinary by die skool. We need every class, every grade to perform so that at the end of the day, the school should also grow. Remember, where performance is, parents would flock in and bring their children. Our choir is one of the best choirs in the Free State or nationally. Daar's nie 'n gevoel van ons en julle nie. Hier's 'n ding van kom ons werk saam. 'n Beter samewerking tussen die boere en die skoolkinders en die gemeenskap om van die skole beter plek te maak. Die eerste projek wat ons gedoen het was saam met 'n plaaslike produsent, Talbo en Net van Sail, wat 'n groot rol gespeel het in die mentorskap om 'n groentetuin te vestig. Die groentetuin is ook gevestig in die vorm van 'n koöperasie waar ons enterprise development doen sodat ons daardie besigheid eintlik kan vestig as 'n koöperasie wat oor tyd lewensvatbaar kan wees, voedsel produseer nie net vir die skool nie, maar ook vir die gemeenskap. Ou kan maklik sê dat 'n skool soos hierdie moet 'n bazaar of 'n fondsinsameling hou. Maar die ouers van die kinders is plaaswerkers. Dis ouens wat net meer as minimum loon verdien. Dis nie ouens wat geld het om of inisiatief het om so ding te begin nie. So Senwes deel hulle sosiale ontwikkelingsprojek die Tobbe Trust het toe betrokke geraak. Hulle het vir ons gehelp met die infrastruktuur van die groentetuin en ons is nou by 'n punt waar ons eerste oes koolkoppe geoes het en nou die skool bietjie fondse om te begin gebruik vervoer na events toe. Op die oomblik is dit maar ek wat kyk dat hulle wat veral vir die nat maak, want dit is maar 'n groot ding. Jy by ons val in die somer het raak baie warm, die groente is gevoelig. So op die oomblik kyk ek maar weet laat hulle nat bly en ek oorsien die kunsmis en die goedertjies wat ons moet gee, maar op hierdie stadium het ons nie mense in diens nie. My 3 tuinmanne wat by die huis vir my werk, werk maar saam met my hierso. As dit nodig is, spuit ons met rugsak spuite. So hulle kom help my en dan Tabo gee ook sy mense wanneer hy kan. The project came in and it's helping us a great deal in that we can get the financial resources to get one or two educators or to pay for them, particularly during these classes, extra classes and remedial classes. We are looking at extending the ECD class, your pre-grade R, so that there are many children that are still staying at home because the space here can only accommodate a certain number. Ons is nog besig om 'n prioriteitslys op te stel. Die behoefte om die badkamers en die toilette op te knap, want dit is nie in 'n goeie toestand nie. Om dit te doen is vir ons 'n prioriteit 1. Die volgende is dan om die sportgronde te ontwikkel en
En bij die punt te kom, moet ons kyk op 'n stadium na 'n busje vir die skool om dan ten minste dit help nie het sportgronde en jy kan nie deelneem by ander skole nie. As a Turbo Trust also we are helping now and then with the food security for the school. And then the children, they know when they are here, there is a meal to eat every day. There is a meal on the table for them. Ons soos ons oes, soos ons skool nou, lewer ons aan die skool elke week. Ek vra vir hoeveel kort hulle en op 'n maandag en 'n woensdag vat ek vir hulle vars groente. Ek dink tog dit maak die ouers ook 'n bietjie meer positief oor hulle kinders skool gaan, oor die hele boerdery gemeenskap. Ja, almal is baie positief as ek vra hulle moet kom help. Soos my plaasmense kom help ook sonder enige vergoeding want hulle kinders is in die skool. Ons sal beslis dit wil dupliseer. Inteendeel, ons het al 'n pipeline van potensiële projekte geïdentifiseer waar ons dit graag sal wil uitrol. Maar die belangrikheid daarvan is ook om seker te maak dat ons hierdie een kan laat werk. Laat ons kan kyk wie is ons vennote wat ons kan betrek, wat ons ook na die volgende projek toe kan vat. Die hele gedagte is eintlik om so 'n plaasskool hub te vorm, sodat daar voedselsekuriteit is, sodat daar 'n sport element daar is en natuurlik soos ek gesê die opvoedkundige early childhood development gedeelte is tog verskriklik belangrik. Die uitdagings wat 'n plattelandse skool in die gesig staar is befondsing. Die departement van onderwys is werklik net verantwoordelik om die onderwysers te betaal. Ek dink die infrastruktuur te ondersteun. 'N persoon moet positief bly. Dit is klein. Die impak daarvan op hierdie stadium is laag. Maar hoe meer ons daarvan doen en hoe meer ons kommersiële besigheid daarbey betrokke kan maak en van die kommersiële produsente wat die kritiese een is om op die plaas vlak te kan kyk na daai projek. Hoe meer van 'n impak sal ons maak en dit kan 'n baie groot rol speel. Dit is baie bevredigend om te sien hoe goeders groei en om te weet jy help jou omgewing se mense. Die boerdergemeenskap is werklik betrokke. As jy jou hand opsteek en vra, dan die een buurman het water gebring toe ons waterkrisis gehad. Die volgende het implemente gebring, ander mense het mense gebring. Almal is werklik betrokke en almal is bereid om te help. Hierdie skole bewys dat Suid-Afrika nie danksy die regering nie, maar ondanks die regering steeds op verskeie vlakke werk. Met die hulp van toegewyde onderwysers, passievolle ouers, landbouers en die koöperatiewe sektor word die byna onmoontlike vermag. Alles om 'n rooskleuriger toekoms vir ons land te verseker. Dankie dat jy saam gekyk het. Stuur vir ons jou plaaskool storie na prontuit@actual.tv of gesels saam op sosiale media. Bly ingeskakel vir kyk net verslag net hierna. Tot volgende week, mooi bly.